Dus ik zei, die taal is voor mij bijbelangrijk. Mm-hmm. Die volgende gedagie was getiteld Ballade van een taalklom. Ik stuk in vloek verstom, op laar in hoorgraad, oor die vleeses wat bleek twijfel, oor haar onsterfelijkheid. Ik hoor al moor oor ma's tong, wat guara uit de koisan skerm, en kerry uit de mochi komboois, of po uit de boerenhuis. Soepel het sy haar merkgespraak, in die huis tot laat op straat, bij die werk en in die kerk, op die groot bleek blanke trek. Skippend het sy haar charme gegooi, moffies, professors en gurus getooi, politieke hoeren laat ontplooi, tot die vijandse konvooi. Ek sien vandag die bloedrooi zweet, bij vaderlandse volk, oor die beginsel virus kreet en taalmoord koordineer. Dalk het die boelies nooit kon wis, Afri harkie van die Kaap, langs die groot blauwe oceaan, het die eerste kans gepraat, al trap die aanslag bakens plat, groei my maase tong, van Strandfontein tot Easterus, geborg deur maase klom. Dat is die enekie oor die belade. Dan is een vraagje wat jy net ook gevraagd oor identiteit. Ons is in een identiteitscrisis. Die bruin kleur of kom ons sê die nie blanke, wat nie wit is nie, nie zwart is nie. Hierdie gedagte is getiteld plus minus identiteit. Soos spirale van een skroef, golf my soeke toch, ontblek my in hulle, in Eskom. Oor die pijn en lijdensgang van my achtergeloste bestaan, wat steeds na nergens mik, al het my bloed gespat oor blek my in hulle, in Eskom, word ek dan weer miskien, draai ek alweer die vloek oor my verskanste rijkdom, in trotse koois aan herkomst en bloot gereduceer tot geen identiteit.